Habakuk 3 vers 2 tot 15. Hier deel Habakuk met ons die ontzag van God, die mag, die majesteit van God, die grootheid van God, die skrikwekkende werklikheid van wie God is. Dat wanneer ons teen God draai, het dit gevolge. En daardie gevolge is vernietigend. Dit lei tot vernietiging, tot niks. Maar het sê ook dat God maak homself teenwoordig. En ek wil daarby aansluit in vers 2 wanneer hy sê, doen dit tog ook in ons tyd. Laat u dade ook in ons tyd ervaar word. Ontferm u self oor u troon, oor u toorn. Doen dit tog ook nou, Here. In ons tyd, sodat ons u ook mag ervaar, Here. Partykeer dink ek dis nodig dat ons bietjie geskit word. Miskien het ons nodig om net weer te besef wie God is. Om ons bid dat die Here ons sagkens sal hanteer. Dat hy ons saggies sal herinner aan wie hy is. Dat hierdie skrikwekkende moment wat ons hiervan lees, nie ons sal tref nie.